Hallo almal, vir die wat gewonder het, ek is gister gediagnoseer met lymfoid leukemia. Gaan hem maand sy behandeling nog kry en dan het ek 2 weke by die huis en dan weer maand sy behandeling en dan weer 2 weke en dit gaan maar so aangaan vir soos 1 jaar. So tot volgende jaar, dus is van nou of so vir 1 jaar. Volgende week kry ek my eerste chemo en ja, ek wil dit vir almal dankie sê wat soos my bid en alles en dankie dat julle by my staan en dwaal jy vir almal kyk.